Hy hele stoep moet uit. Dit gaan 'n mission wees. Alles moet vandag uit. Vandag is demolition, môre is bou. Wish me luck. Dit gaan redelik moeilik wees. Baie werk, baie sweet. Let's do it. So hier is 'n mooi tuintjie en alles, maar dit lyk cool, maar dit is glad nie prakties nie. So ek gaan al hierdie uithaal. Al hierdie square teels, al hierdie trappie teels. Alles tot omtrent hierdie lyn. Dat dit dieselfde is as die dak en daar waar die dak stop. So basies daarso gaan alles mooi steen wees. En dan gaan ek nog steeds hierdie tuintjie hier voor, want dit gaan 'n bietjie meer denser lyk en beter lyk. En ek weet nie, miskien gaan ek hierdie paadjie hou. Maar net 'n bietjie beter, want ek het nou hierdie stene, so ek kan net sowel hierdie stene gebruik om die paadjie te maak. En dan hierso is 'n issue, want hierso hardloop so is krag en alles, so die stene moet behoor dit kom. En gelyk wees. Hier gaan nog baie goed gebeur en daar's 'n redelik lang pad vorentoe, maar kom ons kyk of ons dit kan regkry. Hoi. Okay, so ver, ons is nou besig om hierdie klein plantjies uit te haal en dit te relocate. Al hierdie is so ver uit, al die flipping klippies en goeters. Met al die bakstene hier so uit. Nou moet ek hierdie nog uithaal. Dan moet ons daai plantjies skuif. Dan moet ons hierdie plek level maak om actually bakstene te ontvang. En dit gaan 'n mission wees. Maar die ding is hier so hardloop krag. So ons moet bou oor dit gaan. En so 'n level as moontlik aan hierdie trappie wees. Ja, verskoon my asseblief my hare. Ek lyk soos 'n hooligan wat so pas 3 rondes gedoen het in 'n mall tydens quarantaine. Maar nee, ja. Ons moet maar aangaan. Daar's al die wit klippe by the way. Ek gaan hulle mooi afspoel en mooi regmaak. Ons gaan van dit in die een tuin sit en die ander gaan ons hier skatter tussen in hierdie tuintjie. So 'n bietjie in die swembad. My rug is af. My bene is moeg. My arms is seer, my hande is seer. My kop is vol sand. Die mense, aka my pa se jongste broer en gesin het hier gebly met twee dogtertjies, my twee niggies. Al het een van daai ou trekker tyres vol sand gehad soos
DIY sandpit. Maar hulle gaan hom nie meer gebruik nie en ons gaan hom nie gebruik nie. So ons het daai sand gebruik om basies die oppervlakte nou level te maak en reg te maak vir die stene. Dan gaan ons die stene nou pak. Wat môre gaan gebeur want ek is moeg. Stoepie, porch, wat ook al jy dit nou wil doen. Verskoonmare, ek is nou net klaar met hierdie plek en hy like actually freaking cool. So ek gaan vir julle wys. Bye.